Psalm 72, een psalm van Salomo. Lees asseblief die psalm voordat jy verder na hierdie paar gedagtes luister. Die perspektief in hierdie psalm, psalm 72, is een gebed tot God, dat die koning Godse volk goed sal regeer, dat die land voorspoedig sal wees en voorspoed sal beleef, dat sy vijanden aan hom onderdanig sal wees, behoeftig is, die voorreg sal hê om verzorg te word, en die Heere geprys sal word in die hele wereld. Hier, by hierdie psalm, eindig die tweede boek in die psalms, met psalm 72. En dit is een goeie psalm om deur te lees, as jy wonder, wat moet jy vir die regering bid? Hier is een goeie opsomming. Die hele psalm is een gebed tot God vir die koning en eindig met die bede dat die hele wereld die Heere sal dien. Hy bid en hy wens dat die koning regverdig sal regeer, dat die land voorspoedig sal wees, dat die volk hom getrou en langdurig sal dien, dat hy goed sal wees vir die land soos een reën vir die velde, dat die koning oor een wye gebied sal regeer en oor baie nasies, dan oor groot invloed sal hê in die wereld, en dat die nasies aan hom onderdanig sal wees en aan hom getrou hulle belasting sal betaal en aan hom sal eer bewys, dat hy dit in sy hart sal kry om aandag te gee aan die onderdruktes en die swakkes van die land, en dat hulle lewe vir hom sal kosbaar wees. Hy pleit verder dat hy lang mag lewe en dat daar oorvloed in die land sal wees en die stede van die land voorspoedig sal wees. Dat sy naam vir altyd onthou sal word en dat al die nasies vir hom sal bid en hom sal seën, sodat hy ook vir hulle sal kan seën. En hy sluit af met die gebed dat God deur die hele aarde se nasies vereer moet word. Dit is interessant dat op verskeie plekke daar verwys word na die ewigheid van die son en die maan en dit van toepassing gemaak word op die koning se heerskappy. Die laaste vers dui aan dat dit hier die einde van Dawid se gebede is, hoewel hierdie psalm van Salomo is. Het is ook interessant om te lees wat is Dawid se laaste woord. Jy kan gerust het naslaan in 2 Samuel 23 vers 1 tot 7. 2 Samuel 23 vers 1 tot 7. En dan kry ons hier die einde van boek 2 van die psalms. My opsomming van die psalm, dit is Godse opdrag vir jou om vir die regering te bid. Doen dit opreg en van harte, want dit sal een seën vir die land wees en ook een bydra tot Godse eer op die aarde.